Dag sê boere. Willem Klein van Klein Wet wat die bemarking doen vir die koöperasies van Design Biologix gaan vir ons help met die koue ketting. Krities. Willem, 2 tot 8 grade van die vervaardiger totdat die entstof in die dier geplaas word. Dok ja, dit is kardinaal. Die vervaardigers word geaudit van tyd tot tyd. Hulle het monitors. Hulle het nie hernubare kragopwekkers. Dan die koeriers wat dit aflewer, doen dit al baie jare. Hulle weet hoeveel yspakkies om in te sit watter tyd van die jaar. Die ontvangste persone by die koöperasies of die veeartse ontvang dit in teenwoordigheid van die koeriers. Dan gaan dit in die yskaste in by die koöperasies of die groothandelaars, die veeartse. Hulle het monitors wat gekoppel is aan selfone wat ook waarsku. Willem, oom boer kom nou in daar by die koöperasie. Wat is die stappe wat nou gevolg moet word? Baie belangrik, het hy 'n koelsak, het hy gevriesde yspakke? As hulle nie het nie, vra vir die koöperasie persone of vir die veeartse vir 'n koelsakkie vir gevriesde yspakke en nou gaan jy uit na jou huis toe, na jou plaas toe en nou word dit daar in jou yskas gesit by die huis. Nou 'n belangrike vraag is watse temperatuur loop daai yskaste van jou by die huis? Toets dit tog maar van tyd tot tyd en maak seker dat daai temperatuur tussen 2 en 8 grade is. En nou van daar af na die drukgang toe? Dok ja, dit is eintlik waar daar myns insiens ook groot probleme kan inkom. Nou is die dag daar. Ons sukkel miskien dalk om 'n drukgang vol te kry, sukkel met moeilike diere wat uitspring. Kom in die gewoonte om jou koelboks saam te vat. Gevriesde yspakke. Maak toe die deksel. Maak seker as jy die drukgange vol maak dat die entstowwe nie hang aan die nekklampe in die direkte son nie. Dit is dalk teetyd, dit is dalk middagete tyd. Waar is daai entstowwe? Nie in die son nie. Dit is daai net daar waar die pap op die grond kan val. En dan lees die voubiljet om die dosis te sien wat jy moet toedien. Baie baie belangrik. En weer dat jy seker is dat hierdie entstof die hele ketting 2 tot 8 grade. Presies. Dok, en dan 'n belangrike ding is veral jou lewende entstowwe. Vandat hy aangemaak is, binne 2 ure moet hy klaar gespuit word. Jy kan hom nie weer in die yskas sit en weer gebruik nie. Baie dankie, Willem. Boere, as hierdie proses nie streng nagevolg kan word nie, is daardie entstof dalk tot nut. Kyk mooi na julle diere. Voorkom siektes. Lekker boer.